was altyd, was het maar altyd so. Ek het een keer een huisvergadering daar bygewoon. Die stond hier vir die prime was, was ek een keer daar by die voorzicht. En my daar genooi en by die iets al te kom prime. Want hier was ek nou al een redelike senior politicus. Nie senior politicus, maar ek was al een hele tyd in die politiek. Toe gaan ek samen met die naaltijd na die huisvergadering toe ek gehoud by die koershuis. En toe gaan het maar net soos in my tyd. Toe sê ek vir jou, want kyk, ek weet, dit lyk maar soos het in my tyd ook was. Ja. Toe gaan hulle die volgende dag na die rektor toe, rektor toe, professor Routie was. O ja. Toe sê hulle van Rolf Meyer sê, as is ok. Maar die punt is net, weet, dit gaan oor die psigose wat rondom die ouwense optrede opgewerkt. En op die einde dink hulle nie, hulle doen verkeerd. Hulle dink nie hulle oorskrye grens. En hulle oortree nie. Maar wat hulle gedoen het, was om mense sy wenswaardigheid aan te tas. En dit moes hulle besef het. En die skade wat hulle daarmee al gedoen het, nie vir hulle self, maar ook vir die universiteit. Dit was onberekenbaar. En hier sit jy in die app, en hoe lang terug is dit, op het jyke 10 jaar. Sê dit die incident. En hier word daar nou nog daarover gepraat, wat net wys dat die omvang van die skade is onberekenbaar. Maar hoekom? Omdat hulle mense se menswaardigheid aangetast het. En dis die een ding, as ek nou ernstig kan wees vir dit, dis die een ding wat ons in die onderhandelingstyd reggekry het in Suid-Afrika, en dit is om vir mense te hulle besef, die een is nie beter as die ander. As die belangrikste ding wat ons reggekry het, is met die grondwet is om almal gelyk te stel in Suid-Afrika. En dit is so tragisch dat so een incident gebeur het onder ons nieuwe grondwetlike bestel. En dit het beteken dat hierdie ouens het in hulle koppe vir hulle self gesê, dat is beter as ander mense. Onder ons kan hulle met ander woorde verneder. Ja. Ons het die reg om hulle te verneder. En dit is onafhankelijk. Dit is so eenvoudig soos dit. En ons moet ons eie optrede elke dag aan die maatstaf toets. En met ander woorde, die maatstaf is, wil ek hee, ander min stoot teen my optreed, soos wat ek hulle teen hulle optreed. En dit het wel die beginsel van gelijk het, veronderstel. Ja. En as ons allemaal dit in Suid-Afrika toepas vandag, en wel oor die hele wereld toepas, sal daar baie minder konflik is. Maar die probleem is dit, en ek weet ons om die context te plaas. Ons het uit die era gekom, waar wit mense vir meer as 300 jaar hulle self beter geacht het as wat mense. En ons het daarin geslaag om in een oogopslag met die nieuwe grond te dankzij die onderhandelings die paradigma af te breken. Blij goed in die oog, dit was so'n ingrijpende ervaring. Ek was net op die tydstip was ek net een maand wat minister van die stad kan ontwikkel. Op die tydstip toe wat dan gebeur het en die ANC uitgestap, net oor een maand. En ek was uit die aard van die saak en daar hou daarna gij verantwoordelik vir die onderhandelings van die regering sy werk. En toe die aankondiging kom en Mandela sê is nou klaar met die nationale regering, maar praat nie verder met ons nie, ons is ongeloofwaardig en onbetrouwbaar in die onderhandelings. Toe was het vir my soos een doodskoot. My hart het in my skinner gesê. Doodgewoon omdat ek het persoonlik beleef, ek het dit as het ware as een aantuiging tegen my persoonlik beleef, om te sê, maar jy val, jy kry niks recht nie.